Goeienaand, dit is so lekker om weer saam met jou te kuier vanavond hier op die vooravond van ons paasnaweek. En ek aanvaar dat jou tafel gedek is om saam met Jesus aan tafel te gaan vanavond. Voorreg vir my om saam met jou te wees en somme net vir jou in hierdie ete saam met Jesus in te help. Mag dit vir jou wonderlike ervaring wees. Julle sal onthou dat ons Sondag met mekaar, saam met Jesus, by 6 tafels gaan sit het in sy 3 jaar bediening, waar ons so klomp goed van Jesus beleef het. Onthou julle hoe het ons Jesus gesien as die groot barmhartige, die een met die hart vir sondaars. Onthou julle die Engels vertaling het gesê, he was moved with compassion toe by die groot skare sien, vir wie hy allemaal kos gegee het, met 'n klein kospakkie. Hou julle hoe hy ingezoom op sondaars, op individue en lewens verander. Dit was so lekker om Sondag saam met hom aan al hierdie tafels te gaan sit en vanaand sit ons saam met hom aan ons eie tafel. Ons het die dankbaarheid beleef toe ons aan al die tafels gaan sit het, van mense wat deur Jesus aangeraak het. Onthou julle Saggeus se reaksie? Onthou julle die Matteus wat sommer 'n fees gegee het terwyl hy van Jesus en al sy pelle genooi het na die fees toe? Onthou julle die vrou wat ingebars het waar sy nie mag nie, omdat sy net nie die kans kon laat verbygaan om Jesus te eer vir wat hy in haar lewe gedoen het en die redding wat hy in haar lewe ingebring het nie. Julle sal ook onthou dat ons elke keer verwys het na die sterk afkeer wat in Jesus se hart was oor die godsdienstige rituele en die veroordelende houding van die fariseërs en die skrifgeleerdes en die kerkleiers van destyds. Ons het geëindig daar waar Jesus saam met sy disippels aan tafel was by die paas nagmaal. Onthou julle hoe ons by elkeen van hierdie geleenthede die hoofrolspelers uitgewys het wat by al hierdie tafels betrokke was. En nou is ons by jou tafel vanaand en Jesus is daar. So die vraag is, wie is die rolspelers aan jou tafel vanaand? Is jy dalk skepties en nuuskierig, soos Saggeus, en jy weet nie eintlik wat om te verwag nie? Is jy dalk verlore en verwerp deur die kerk, soos Matteus die tollenaar? Hulle het net by hom verbygeloop, totdat Jesus gestop het. Het jy dalk 'n begeerte in jou hart, dat hy vanaand by jou sal stop en jou sal raak sien, soos hy vir Matteus raak gesien het in sy ellende. Dalk sit jy vanaand hier en jy is sonder dat jy dit besef, eintlik maar hoogmoedig godsdienstig, soos die fariseërs. Ons doen hierdie ding, want dit is die regte ding om te doen, en as die Here sien dat ek dit doen, dan sal dit in my guns tel. Dalk is jy verleë oor jou omstandighede en wie jy is en hoe jou lewe lyk, soos die bruidegom toe die wyn opgeraak het. Voel jy dalk skuldig, omdat jy soos die disippels groot uitsprake gemaak het, dat jy Jesus sal volg en hom nooit sal verlaat nie, net om ook te beleef het, soos Petrus, dat jy hom al hoeveel keer verloon het en nie jou woord kon hou nie. Voel jy dalk sommer net verwese, afgemat, emosioneel en geestelik uitgeput en moeg, soos die skare van 5000. Wel as jy so voel en jy is 'n rolspeler aan jou tafel saam met Jesus vanaand, dan is jy op die regte plek. Want as Jesus by jou tafel kom sit vanaand, dan kyk hy na jou with deep compassion. Hy sien jou raak.
Maak nie saak of jy alleen is saam met hom vanaand aan die tafel nie. Wat 'n voorreg om alleen saam met hom te wees en jou net, om net vir jouself te hê. Maak nie saak of daar ander rolspelers om jou tafel is en wie hulle is en wat hulle dink en wat hulle van jou sê nie. As Jesus aan jou tafel is vanaand, dan kyk hy met innige meegevoel. Dan kyk hy met die grootste liefde. Dan sê hy vir jou, die kos aan jou tafel, brood en wyn, is tekens van my liggaam. Dit sê, dat toe ek daar aan die kruis gehang het, ek jou naam in my kop gehad het, jou sonde betaal het, sodat vanaand dalk vir jou vir die eerste keer in jou lewe, een nabykom, een verandering, een nuut word, een bekering kan wees, as jy wyn en brood eet. Miskien is jy die rolspeler aan die tafel vanaand, met een stuk dankbaarheid, so dankbaar, soos die vrou, wat weet hoe haar lewe was, en hoe dit verander het, toe jy Jesus ontmoet het, dat jy vanavond met alles wat in jou is, net jou dankbaarheid wil uitskree teenoor hom, of 'n fees wil gee, soos Matteus, of alles wil regmaak wat verkeerd was, soos Saggeus. As dit is hoe jy voel, dan is jy ook op die regte plek, want dan is Jesus vanavond hier, om jou dankbaarheid te kan ontvang, en om jou te eer vir jou lewe vir hom. En dalk wil jy vanavond ook sommer net alles wat jy is en net op die tafel sit, al is dit net 'n paar broodjies en visies, sodat jou dankbaarheid in die bietjie wat jy het in sy hande die wêreld kan verander. Sodat jy met die bietjie wat jy het, as hy jou bemagtig, groot dinge kan doen na vanaand vir hom in die wêreld. Miskien moet jy sommer vanaand vir hom sê, dat as hierdie tyd van afsondering verby is, en alles is weer terug na normaal, jy soos Matteus, 'n groot Matteus partytjie gaan reël, en al jou vriende gaan nooi, om vir almal net te vertel wie Jesus is, en om vir hulle te wys, maak nie saak wat hulle reaksie gaan wees nie. So as ons vanaand aan die tafel is, dan is Jesus hier, saam met jou, in hierdie tekens van wyn en brood. Onthou jy, by die paasfeesete, waarby ons aangesit het sondagaand, dat Jesus sy disippelse voete gewas het, en vir hulle gesê het, ek wil hê julle moet nou met hierdie selfde passie waarmee ek julle geleer het en julle saam met my gestap het vir 3 jaar, die wêreld invat. Ek bid dat daar iets met jou gebeur vanaand, as jy saam met Jesus eet, of jy alleen is, of saam met jou gesin, of geliefdes om die tafel, Jesus is daar, en hy het daardie aand toe die disippels gedink het, dis maar Pasga soos ons oor die eeuwe gevier het, het hy brood gevat en wyn gevat. En dit het alles verander. In Matteus 14 sê hy, terwyl hulle eet, het Jesus die brood geneem en die seën gevra. Daarna het hy dit gebreek en vir hulle gegee met die woorde, neem dit, dit is my liggaam. Toe neem hy beker en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, gee hy dit vir hulle en hulle het almal daaruit gedrink. Hy sê vir hulle, dit is my bloed, die bloed waardeur die verbond beseël word en wat vir baie mense vergiet word. So weet jy wat, as ons nou die brood vat en ons breek dit, jy kan jou broodjie vat en dit breek, en vir almal om die tafel uitdeel, of hoe jy dit beplan het nou, terwyl ek my broodjie vat en dit breek. En as jy die wyn of die druiwesap of jou rooibostee vat en dit skink in jou glasie en vir almal gee, en jy drink dit, sal jy net met die Here praat.
En als je jou broodje eet, voel me rechtig net sê, Here, hierdie is uw lichaam voor mij, uw liefde, uw passie, uw genade. Ik vat het, ik gee mijn leven oor, ik belei, maak mij niet. En als jij jou glaasje vat en jij drinkt daaruit, praat hardop met die Here en sê vir hom, dank je Here voor uw bloed wat gevloeid het, zodat mijn bloed nie hoef te vloeien nie, dat hij voor mij so lief was, dat hij al mijn zonden vergewe, dat als ik van hierdie tafel af opsta, nadat ik met u gekuier het vanavond, dat ik weet, ik is skoon gewas dier die bloed, ik is die kind, ik is niet, ik is vrij. Ek gaan jou nou los, dat jy rustig sal met Jesus kuier, moet nie haastig wees nie, en as jy hierdie broodjie eet, en jy drink jou wijn, praat met hom, gesels met hom, maak jou hart oop, sê vir hom hoe jy voel, sê vir hom wat jy dink, gee jou dankbaarheid teenoor hom. Misschien wil jylle wat saam is om die tafel, as jylle gesin of familie is, dalk vir mekaar iets sê om hierdie tafel, dalk vir mekaar een stuk genade gee, dalk mekaar sy voete was om hierdie tafel op een speciale manier, al is dit net dier iemand anders sy hande te vatten en sy oë te kijken, iets te sê wat jy lang al moes sê, om verskoning vraag, of iets waar jy lang al om verskoning moes vraag, genade gee, soos wat allemaal van ons om hierdie tafel vanavond, uit Jesus' hande, genade ontvang. Kuier lekker aan jou tafel.